Goedemorgen boerenvolk van Zuid-Afrika, dit is vandaag dinsdag 9 april. Mijn naam is kolonel Jacob Pienaar, ik is die bevelvoerder van die boerenlegioen in die Vrystaat. Ik wil vandaag in die bijzonder met ons mannen van hierdie boerenvolk gesels. En ik wil graag een ou story met jullie deel. En dit is die ou story van Adam en Eva. Nou, allemaal van ons ken die story en waar hulle verlei is in die tuin van Eden. En ons sien ook in die Bijbel, as ons werkelijk gaan lees, dat Eva was nie alleen gewees toe die versoeking gebeur het nie, maar Adam het by haar gestaan en hulle is al twee saam versoek. As jy mooi gaan lees, het Adam eindelijk maar gestaan en toekyk en hy het nie standpunt op daardie stadium ingeneem om te sê, wel ons word versoek en hierdie is verkeerd nie. En weens sy passiviteit het die sondeval gebeur. Adam het nie ingegryp en gesê dat hierdie verkeerd is nie. Nou, ons allemaal ken die visie en die missie van boerenlegioen. En ons weet dat boerenlegioense missie en visie op Bijbelse beginsels neergelees. En dit is ook om ek vandag by hierdie story begin. Omdat die boerenlegioen een christelike beweging is. En dit is ook om ek ook aan boerenlegioen behoort. En daarom wil ek vandag na ons manne toe kom. Die manne van hierdie boerenvolk. En ek weet, elkeen van julle het een boerenhart. Want dit is die hart wat die Heere jou gegee het. En ek wil vir jou vraag, waar lê jou identiteit? Lê ons identiteit in die sport wat ons doen? Lê ons identiteit in een bankrekening? Lê ons identiteit in ons werke? Wat ons doen elke dag om vir ons gesinne te sorg? Nou, ek wil vandag na julle toe kom en vir julle sê, dat jou identiteit behoort in die Heere te lê. Want die Heere het jou die hart gegee, en die verstand gegee, en die identiteit wat jy werkelijk is. En daarom wil ek vandag vir jou vraag, gaan jy passief staan, soos wat Adam gestaan het, tydens daardie versoeking? Of gaan jy deel raak van iets wat opstaan om te sê nee vir ongeregtigheid. En hiermee bedoel ek nie dat ons oorlog gaan maak nie, of enigszins oorlog doen nie. Glo my, ek ken oorlog. Ek het een redelike deel van my leven in Angola spandeer. Oorlog is een baie lelike ding, en ek dink dit is die laaste ding wat ons ooit eendag wil hê. Maar ek wil vir jou vraag, jy as een man, jy as die leier van jou huisgesin, gaan jy passief staan, of gaan jy standpunt inneem en jou mense beveilig? Ons weet dat allemaal wat vandag, en ek praat ons manne, wat jonger as 45 jaar oud is, geen basisse opleiding ooit gehad het nie. Die enigste mense wat ek weet wat opleiding gehad het, is mense wat deel was van die polisie, mense wat permanent in die weermag was, mense wat op hulle eie onkostes kursusse gedoen het, wat deel is van sekuriteitsmaatskappye. Maar jy wat jonger as 45 is, het geen, maar geen basisse opleiding nie. En daarom wil ek vir jou vra, om deel te raak van 'n organisasie waar opleiding gegee word in weerbaarheid, sodat ons jou kan leer wat kan gebeur in noodsituasies, wat jy moet doen en wat jy moet opneem ter beveiliging van jouself en jou huisgesin. Maak jou huisgesin betrokke by opleiding om hulle weerbaar te kry. Nie een van ons weet wat in die toekoms kan gebeur nie. Ek kan julle vertel dat in Angola het ons elke dag geweet wanneer aangeval gaan word.
Die uitkomste daarvan is elke dag beplan. En dit is vooruitgeskat. Ons sit hierso waar ons nou sit. Laat nie een van ons weet waar dit gaan gebeur nie, wanneer dit gaan gebeur nie. Dit is nie iets wat ons weet nie, dit is nie iets waarvoor ons rarig voorbereid kan wees op dag en datum nie. En daarom sê ek vir jou, neem die verantwoordelijkheid op om jou huisgesin te beveilig, om hulle weerbaar te kry. En ek vra jou dat jy nie passief hieromtrent sal staan nie. Want passiviteit gaan ons boerevolk laat ondergaan. Die Here het vir jou daar die vechtershart gegee, en elke man het dit. En ek vra vir jou, kom, laat ons vir jou oplei, laat ons vir jou weerbaar kan kry, sodat jy jou mense, nie net jou huisgesin nie, maar ook die mense om jou kan beskerm. En hierby sluit ek in ou mense, ons kinders en weeshuise. Ons het mannekrag nodig en opgeleide mense nodig om hierdie goeders te kan doen. En om dit te doen binnen die raamwerk van die wet. Want ons bly wetsgehoorsame burgers. Daarom doen ek 'n beroep op elke man van Suid-Afrika, ongeag jou ouderdom, om betrokke te raak by een of ander organisasie. Dit hoef nie noodwendig boerreligioen te wees nie, maar kry vir jou weerbaar, sodat jou geliefdes kan beskerm. Ek sal leer jy.